Want is ek besig om 'n paar suurlemoene te pluk. As julle kan sien. En dit laat dink my baie keer. 'n Mens se lewe. Hy kan so lyk. Hy kan so lyk soos hierdie arme suurlemoentjie. Of hy kan miskien so lyk dat ek net die suurlemoentjie afgepluk kry. Hy kan so lyk. Lekker groot suurlemoen, mooi, gesond. Maar dit hang ook af what you feed your mind, né? 'n Suurlemoen is suur, maar as jy lemonade maak, is hy soet. So alles hang af hoe jy jou mind gaan feed, wat jy jou mind gaan feed. En dit is nogal een ding wat amazing is van hierdie aanlyn besigheid wat ek doen. Hulle help jou om jou mind goeie suurlemoene te feed. En hulle hou jou fris in jou kop. Hulle motiveer jou, hulle help jou. En dis een ding wat vir my baie groot uitstaan van die Legacy Builder, die community wat ons het, die ondersteuningsnetwerk wat ons het. Ek bedoel, ons is nou 54 000 mense en almal is bereid om jou te help. Ja, die lewe is amper soos 'n suurlemoen. Dit hang net af wat jy daarmee doen.